19 tot 21 Maart hier in Limpopo. Dan gaan dit lekker gaan, nê. Nee. Agri HX. So dis die grootste landbou expo in Limpopo. Ek praat hier met Dani. Hy gaan my 'n bietjie meer vertel waarna kan jy uitsien en hoekom moet jy nie hierdie ouetjie misloop nie. Dani, hoe lyk dit? Môre, nee, goed, dankie, met jou? Gee wat doodstil rustig, die dinge loop. Okay, Agri HX, vertel my gou vinnig, julle gaan dit hier by die Ranch in Limpopo hou 19 tot 21 Maart. Waarna kan ons uitsien? Ja, hierdie jaar kan ons uitsien, ons het 'n groei getoon van laas jaar af. Aan die boerekant het ons Vrydag die 20ste 'n groot boeredag waar die boere kan kom luister na omtrent 6, 7 sprekers wat die hele dag hier is. Ons het volle demonstrasies van hulle, vir trekkers, ploë en drones wat hier gaan wees om vir hulle meer inligting te gee. Al die tegnologie gaan hier wees vir hulle en ek dink vir die boere gaan dit 'n groot dag wees. Nou, verduidelik my gou 'n bietjie, nê. Nee, as ons nou geweet, want jy weet dit is altyd moeilik, dan moet ons die prentjie inkleer hierso, nê. Nee. So, daarso is nou op hierdie stadium is dit 'n vliegveld daai, nê. Nee. Wat kom daarso? Waar jy sien waar die vliegveld is, kom al ons groter uitstallers. Dis stalletjies van 10 by 20 en 10 by 40 meter. NTK's daarso. TTS Massey Ferguson kom hierso, New Holland kom daarso en dan die ouens met die trokke, al die maatskappye met die trokke wat soontoe gaan. Dit is al ons groot uitstallings en ons So as trek ver, ons trek seker al 300 meter op weerskante op die vliegveld. So as jy like van 'n stukkie masjien, dan is dit nou waar jy moet uitkom, Dis waar nê. al jou masjinerie en net daar bietjie verder op die linkerkant is waar die demonstrasies gaan plaasvind. Alles gaan daai kant gebeur vir die boere. Right, en hierdie kant het julle aan nou 'n klein huisie vol stalletjies ensovoorts daar binne in die saal ook. Wat is die, noem dit nou maar, die hooftema van Agri HX hierdie jaar? Hoekom wil ek as boer hom nie mis nie? Ons hooftema gaan maar weer terug wat ons met laas jaar begin het, is om vir die boer tegnologie in te bring en meer inligting oor verskillende variëteite om vir hulle meer na die toekoms te vat waar boerdery heen beweeg. Dit is ons uitsienspunt op die einde van die dag. So basically, as ek wil sien waar die toekoms heen gaan, moet ek nou nie die een mis nie. Ja, ek glo so. Ek dink hierdie ene gaan belangrik wees. Sê gou vir my, en dan die kaartjies, hoe werk die kaartjies? Die kaartjies werk, dit is 'n daaglikse ingang wat jy kan kry of jy kan die 3 dae pakket vat. Amper Om so jy 3 dae pas wat jy kry. Amper 3 dae pas wat jy kry en dit werk dieselfde vir die kinders ook en kinders onder 6 is gratis. Okay, en dan kry ek dit nou, kan ek dit hier by die hek koop, online, hoe werk dit? Dit werk op Quicket, ons is op Quicket, jy kan dit op Quicket bespreek of jy kan dit by die ingangshekke kry. Dis daar beskikbaar. Uitstekend. Dani, dankie baie. Right, dit is Dani hierso van Agri HX. Okay. Maak seker dat jy nie hierdie ene mis nie. Hulle het 'n klein huisie vol tegnologie, klomp trekkers en allerlei dinge. As jy wil sien wat is nuut in landbou in Limpopo, maak seker dat jy uitkom. Linkie bo of hier onder, kan jy daar na hulle webwerf toe gaan of jy kan sommer op die dag hierso kom tickets koop, nê. Nee. Dis die van ons spys af tot volgende keer. Groete.